Ons praat vandag oor 'n baie belangrike onderwerp en ook oor baie bekende en belangrike en bekende woorde, as ek het so kan stel. En dit is die woorde gered uit genade deur geloof. Nou, in die laaste paar dae, die Here het dit baie sterk op my hart gedruk, juis omdat daar soveel verdeeldheid en opinies is. Nou, om genade te verstaan, moet jy eerstens weet waar genade vandaan kom. In my 8 jaar van bevrydingswerk vir die Here, het ek soveel verskillende interpretaties en uiteensettings van hierdie woorde gehoor. Baie Christene verstaan nie die erns en die kern van hierdie waardevolle boodskap nie. Die geestelike aspek van hierdie woorde moes ek op die harde manier in my lewe geleer het. As jy in sonde lewe of in sonde vasgevang is, dan raak dit elke deel van jou liggaam. Luister baie mooi, siel, gees en vlees, baie baie belangrik. Jy is 'n slaaf van die sonde. In geestelike taal is jy 'n slaaf van Satan. En daar staan geskrywe, hoor die woord, Johannes 8:34. Jesus sê toe vir hulle, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. En Romeine 7:20, en as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Sonde, geestelike taal, is Satan. Om bevry te word, moet elke kanaal van jou liggaam gesuiwer, gereinig en geheilig word. 2 Korintiërs 7:1 sê die woord, geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons dan reinig van alles wat liggaam, dit is vlees, en gees verontreinig en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Handelinge 26:18-20 sê die woord, jy moet hulle oë oopmaak sodat hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van Satan tot God kan bekeer. Deur in my te glo sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. Ek het eer vir die mense Damascus en in Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heidene nasies gepreek dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot God moet bekeer en dit moet hulle bewys met dade wat by hulle bekering pas. As ons kyk na die omstandighede rondom ons, as ons kyk na hoe die wêreld lyk, hoe ons kerk lyk, hoe ons geloof lyk, uit genade het God my geseën met soveel wysheid, my liewe broer en suster, en deur ondervinding in die bevrydingswerk wat ek vir Jesus Christus doen, het God vir my ook die volgende geleer. Wat is genade? Luister baie, baie mooi, drink hy koppie koffie, luister mooi, jy moet vandag spasie vir jouself maak om mooi te verstaan en te leer, so die Here my kom leer het. Kom ons vat 'n voorbeeld van sonde uit Godse woord uit, soos by voorbeeld die Sabbatdag. Enige een wat die Sabbatdag ontwy en een skrif uit die Bybel uit daaroor, dis 'n sonde wat tot die dood gelei het, is Eksodus 31:14. As jy jou Sabbatdag ontwy het in die Ou Testament, het hulle jou doodgegooi met klippe. Daar was nie genade nie. As 2 of 3 getuies het staaf en bevestig, het hulle jou doodgegooi met klippe. Nou hierdie sonde is 'n sonde wat tot die dood gelei het, jou Sabbatdag onheiliging. As Jesus nie gekom het nie, was jy doodgemaak vir hierdie oortreding. Deur Jesus se kruisiging ontvang jy vir jou sonde, jy ontvang genade vir jou sonde, deur Jesus se kruisiging. Die woord is hard en duidelik wat God van jou verwag. Jy moet jou sonde kan erken, kan bely en daarvan afstand doen. Gaan dan uit en sondig nie weer nie. Geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof, soos Jakobus 2:14-26 ons leer. Deur jou geloof in Jesus Christus word jy dan skoongewas deur die bloed van die lam. Deur die krag van die Heilige Gees word jy verlos en vrygemaak van enige regte of ketting wat Satan oor jou lewe het. Jou sonde sal jou nie vergewe word as jy aan ander gelowe behoort of aan ander gode, as jy ander gode dien. Jy luister baie mooi, jou sonde kan jou nie vergewe word as jy aan ander gelowe behoort of aan ander gode dien nie. Verstaan jy? Jou sonde sal jou nie vergewe word as jy aan die Islam, byvoorbeeld die Islam geloof behoort nie. Jou sonde sal jou nie vergewe word as jy aan die Hindoeïsme geloof, Hindoes geloof behoort nie. Jou sonde sal jou nie vergewe word as jy aan die boeddhisme geloof behoort nie. Selfs al is jy 'n satanis, al glo jy aan niks, wat jy ateïs is,
aan geen ander geloof behalwe in Jesus Christus kan jy vergeving van sondes ontvang nie. Jesus is die perfekte offer vir ieder en elk van ons tot vergeving van sondes. Baie, baie belangrik. Die woord sê ons sondes moet bely word. Ek gee graag 2, 3, 4 voorbeelde om my stelling te staaf uit Godse woord uit. Die eerste woord, jy moet jou sondes kan bely. Dis alles skriftuurlik uit die Bybel uit, want dit wat uit my mond uitkom, het moet ek mos nou staaf en bevestig, soos die Heilige Gees dit op my hart lê. Markus 1, 4 en 5 sê die Here, so het Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig, bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe. Die hele landstreek, kyk nou mooi in jou geestes oor wat het gebeur, die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Wat het hulle daar gedoen? Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaan rivier gedoop. Baie belangrik, kyk het vleeslik, kyk het 100% vleeslik. Jakobus 5 vers 15, 16 sê die Here, en as hulle gelovig bid, sal het fysieke geneesing bring, die Here sal hom gesond maak. As hy gesondig het, sal het hom vergewe word. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelovige het 'n kragtige uitwerking, so as ons sondes tussen mekaar bely, sal jy genees word van jou siektes en vergewe word van jou sondes. Dis 'n belofte in God se woord, Jakobus 5 vers 15, 16. 1 Johannes 1 vers 8 en 9 leer die woord ons, as ons beweer dat ons die sonde het, die bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Baie belangrik. Nog 'n skrif, Sagaria 1 vers 3 en 4. En nou moet jy vir jou volk sê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle tot my, sê die Here die Almagtige, dan sal ek weer by julle wees. Sê die Here die Almagtige, moenie soos julle voorvaders wees nie. Die profete van vroeër het hulle aangespreek en gesê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dade, maar hulle was ongehoorsaam. Hulle het hulle nie aan my gesteer nie, sê die Here, baie belangrik. Dan die laaste skrifie, Spreuke 28:13, wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wag te wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. Hierdie kom uit die wyse woorde van Salomo, die slimste man op aarde, wat hierdie leiding vir ons gee, wat hierdie rigtingwyser vir ons gegee. Deur belydenis van sondes, word jou oortredings en alle ongeregtigheid skoon gewas. Deur die bloed van Jesus Christus, dit is nou die lam, word jou sondes vergewe. Jesus het juist die vloek aan die kruis word, so dat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. So, in plaas van dat mense jou dood maak vir die onheiliging van die Sabbatdag, ontvang jy nou genade deur die offer en deur die bloed van die lam, ons koning en verlosser Jesus Christus. Dit noem ons genade. Gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie weer nie. Nêrens in die Bybel, my liewe broer en suster, gee God vir jou verder die reg om in sondes te volhard of te bly lewe nie. Wat jy saai sal jy maai, dis wat die woord van God ons leer. Hoor die woord van die Here, Galasiërs 6 vers 7 en 8. Moenie jouself mislei nie, sê die woord. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van die sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die Gees, dis die Heilige Gees saai, sal van die Heilige Gees die ewige lewe oes. Baie, baie belangrik. Jy sien hierdie skrifte, alles het 'n doel en 'n rede. Jy gaan sien hoe breek die Here hierdie woord van wysheid ook vandag vir julle op, dat julle daai woorde kan verstaan, gered uit genade deur geloof. En dis hoekom baie mense het baie opinies daaroor, en ek breek het vandag oop soos die Here my ook kom leer het. Nou, gered uit genade deur geloof, geloof, geloof in wie? Geloof in Jesus Christus. Luister mooi, daar's geen ander alternatief vir die vergewing van sondes behalwe deur Jesus Christus nie. Baie, baie belangrik. As jy nie glo in Jesus Christus nie, kan jou sondes jou nie vergewe word nie. Verstaan jy? So as jy van voorhuwelikse seks wil vergifnis ontvang, sal jy dit by niks en by niemand anders kry behalwe by Jesus Christus nie. Deur hom, deur in hom te glo, sal jou sonde jou vergewe word. In geen ander naam of geloof sal jy vergifnis
ontvang nie. Daar is net een naam, dit is Jesus Christus. Daar is net een weg waarheid in lewe en dit is Jesus Christus. Baie belangrik, jy moet jou sondes kan erken, kan bely en daarvan afstand doen. Deur in Jesus Christus te glo, sal jou sondes jou vergewe word. Dit bly immers jou plig om jou sondes hardop voor God te bely. God sal jou vrymaak van die bose gevangenskap van Satan. Daar staan geskrywe, eers Johannes 8:36, eers as die seun van die mens jou vrymaak, sal jy werklik vry wees. Nou, hoekom moet elke sonde erken en bely word? Hoekom? Hoekom moet elke sonde erken en bely word? Die groot rede hoekom elke sonde moet bely word is die volgende. Luister mooi. Wat sien jy as sonde? Wat sien ek as sonde? En wat sien God as sonde? Die laaste ding wat jy ooit in jou hele lewe wil doen is om weer in dieselfde sonde vasgevang te word. Luister baie mooi. Die woord leer vir ons dat in so 'n geval kom die demoon terug en hy bring 7 slegter as hy saam met hom. Die persoon is dan slegter daaraan toe as aan die begin. God staaf dit hard en duidelik in sy woord. Hy waarsku ons deur sy apostels en profete. Luister mooi, dis Jesus Christus wat nou hier praat. Daar staan geskrywe Matteus 12:43-45. Hierdie skrif is in die Bybel vir 'n doel en 'n rede, my liewe broer en suster. Ons kan hierdie goed nie net uit die Bybel uitskeer, toeplak en maak of dit nie bestaan nie. Dis hier vir 'n doel en 'n rede. En vandag gaan ek vir jou die rede gee hoekom dit binne die Bybel is. Wanneer 'n onrein gees uit 'n mens weggaan, swerf hy deur dorstreke op soek na 'n rusplek. As hy dit nie kry nie, sê hy, ek gaan terug na my huis waaruit ek weggegaan het. Hy kom dan terug en kry dit onbewoon, skoon en aan die kant. Dan gaan haal hy 7 ander geeste, nog slegter as hy self, en hulle trek saam met hom in en gaan woon daar. Aan die einde is so 'n mens slegter daaraan toe as aan die begin. So sal het gaan met die slegte mense van vandag. So as jy die woord van waarheid ontvang het, jy mag 'n sekere sonde nie in die Bybel doen nie, jy het geleer en alles, en jy gaan nog steeds na 'n jaar of 2 jaar of na 3 maande besluit, die man bolger dit, ek gaan dit nou doen, dan kom die demoon terug en hy bring 7 slegter saam met hom, en dan op die einde van die dag is jy slegter daaraan toe as aan die begin. En so sal het gaan met die slegte mense van vandag. Dit kom die woord het sê, ook 1 Korintiërs 11:27-32, dit gaan oor die nagmaal. Verstaan, luister hierso, dis al die waarskuwings, luister baie mooi. Elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die sonde teen die liggaam en teen die bloed van die Here. Dis 1 Korintiërs 11:27-32. Maar elkeen moet eers homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink, want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Luister baie mooi. Daarom is daar baie swakkes en sieklikes onder julle, en sterf daar baie van julle. Verstaan, daar's 'n doel en 'n rede vir alles. As ons onsself van vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie. Maar nou word ons deur die Here geoordeel en getuig, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel sal word nie. So dit is alles waarskuwings in die Bybel wat jy nie net kan aflag en maak of hierdie woorde nie die Bybel verstaan nie. Verstaan jy hoe belangrik is dit voor die nagmaal gebruik om jou hart te ondertoets, te ondersoek en te toets of jy in God se perfekte wil lewe, ja of nie, of jy siel, gees en vlees gesuiwer en gereinig en geheilig. Jy kan nie net eet en drink en aangaan sonder dat God vir jou opdrag gee. Jy moet 'n verhouding met die lewendige almagtige allerheilige alomteenwoordige God hê. Baie baie belangrik. Ons mense verstaan dit nie, omdat dit nie vir ons geleer word nie. Kyk hoe sit ons Christene op 'n Sabbatdag binne die restaurante. Kyk hoe ondersteun ons die shopping malls. Kyk hoe ondersteun ons sport en kultuurfeeste op God se heilige Sabbat. Ons mense het nie idee wat God van ons verwag nie. Ek weet en ek besef ook dat nie alle mense Christene is nie, maar daar's wel baie Christene wat dit wel doen. Uit onkunde besef hulle die erns van hierdie saak nie. Jy wil hemel toe gaan. Die woord sê as jy Jesus werklik lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam. Dit is nou die Bybel waarvan Jesus Christus hier praat. 'N Boom word aan sy vrugte geken. Dieselfde geld vir sondes. Luister baie mooi. Luister, drink daai koppie koffie. Luister baie mooi. Dieselfde geld vir sondes soos moord, verkrachting, homoseksualiteit, egbreek pleeg, hoerery, dronkenskap,
afgodsdienst, valse gelowe, bloedskande en so voort. Ek was daar, my liewe broer en sister, ek was self gekoppel en gebind aan baie van hierdie sondes wat ek nou genoem het. Sonder die Here se genade was ek verlore vir sy koninkryk gewees. God het nooit sy rug op my gedraai nie. Na my bekering op die 11de van die 11de 2013 het ek ook aan die genade leerstelling geglo. Ek wil dit weer sê, luister baie mooi wat ek sê. Na my bekering op die 11de van die 11de 2013 het ek ook aan die genade leerstelling geglo. Ek het ook gedink dit is meer as genoeg vir my om die ewige saligheid saam met die Here te verdien tot op die dag wat ek eendag van my boos vertel jy, ek het ook gedink dit is genoeg vir my ewige saligheid saam met die Here tot op die dag wat ek eendag van my boonste verdieping in my huis afgestap het met die trappe. Dit het wat gebeur. Ek het aan die genade leerstelling vasgeklou en ek het so begin aanbeweeg in die Here aangeroep en nader aan die Here gelewe, maar eendag toe stap ek van die boonste verdieping in my huis, stap ek by die trappe af. En God het met my gepraat. Ek sal daai dag in my hele lewe nooit vergeet nie. Weet jy wat het die Here vir my sê? Hy het vir my hart en duidelik vir my die volgende gesê. Wat sien jy as sonde? Wat sien ek as sonde? En wat sien God as sonde? Van daar af het my diepere geestelike wandel saam met God met erns begin, my liewe broer en suster. God het die Bybel vir my oopgebreek in beide testamente in die Bybel. Ek het berading gedoen, ek het bevryding gedoen, deur die krag van die Heilige Gees het ek demone uit mense uitgedryf en 100% geleer en verstaan wat sonde werklik is en wie ons ware vyand in hakies, Satan, werklik is en hoe hy en sy bose koninkryk God se skepingswerke aanval hier buite. Die Here het my al hierdie goed kom leer. Eers daarna het ek God se genade verstaan. Eers daarna het ek Jesus Christus se ware, egte, suiwer evangelie verstaan. Ek ken die krag van God. Ek ken sy genade. Ek weet waar dit alles vandaan kom. Nooit maar nooit kan enige persoon daardie kennis en wysheid van my al wegneem nie. Ons Christene glo in die Heilige Gees. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee. Nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Jy kan hulle nie sien nie, want jou geestes oog is toe. Baie van ons sogenaamde Christene drink nog melk in hulle geloof. Hulle eet nie vleis in hulle geloof nie. Al die probleme van hierdie land en ons mense lê binne ons kerke. Hoor julle, ek gaan dit weer sê. Al die probleme van ons land en ons mense lê binne die kerke. Mense wil nie luister nie. Die kerk slaap lekker. Hulle besef en verstaan nie die erns van hulle roeping met al hulle verantwoordelikhede nie, my liewe broer, suster. Ons wil al die lekker dinge doen, wil uit die Bybel uit lees en bietjie verduidelik hoe ons dit sien, hoe dit vir ons voel, wat ons moet praat en verder wil ons prys en worship en ons wil dag en nag saamkuier en die lekker van Christenskap ervaar en beleef. Maar die diepere goed soos sondebelydenis, bevryding, dit word glad teen ons kerke gedoen nie. Dis die mees belangrikste aspek wat daar is onder die Christen geloof, want wie is ons ware vyand? Satan en sy bose magte, maar hierdie goed word onder die mat ingevee. Die erns en die krag van God kom nie tot op sy hoogste vlakke nie, omdat ons sit in kerk speel, koffie drink en koeksisters eet en speel in die kerk. Ons kom nie by die diepere vlakke van ons geloof uit nie. Definitief. Dit is hoekom, my liewe broer en suster, die 10 gebooie en die wette daar is. Hoe gaan ons weet wat sonde is as God dit nie vir ons leer of vir ons wys nie? Ja, volle wetsonderhouding sal jou nie 'n plek in God se koninkryk kan verseker nie. Jy moet in Jesus Christus kan glo. My liewe broer en suster, as jy Jesus Christus heeltemal uit die prentjie uitneem en jy vat die volle wet van Moses en jy lewe 100% konstant volgens daai wet, maar jy glo nie in Jesus Christus nie, as jy verloor. Dit is wat hierdie woorde, hierdie skrif vir jou verduidelik. Verstaan jy die ons kom nou daar by die dieper dit wat die Here op my hart kon let oor die gebooie en die wette, maar dis baie baie belangrik, jy moet in Jesus Christus kan glo. Jy moet fisies tot bekering kom. Jy moet God se Heilige Gees ontvang. Net omdat jy gedoop is, beteken glad nie dat jy die Heilige Gees van God ontvang het nie. Hoor jy wat ek vir jou sê?
Net omdat jy gedoop is, beteken glad nie dat jy die Heilige Gees van God ontvang het nie. In Handelinge 8 lees ons van 'n man met die naam Simon, wat ook gelowig geraak het. Hy is ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Hoekom? Want die Bybel leer vir ons dat hy verstrik was aan sonde. Sy hart was met afguns vergiftig. Hoor julle wat ek sê vandag? Daar staan geskrywe, ek lees het vir julle. Handelinge 8 vers 14 tot 24. Toe die apostels in Jerusalem hoor dat die mense in Samaria die woord van God aanvaar het, het hulle vir Petrus en Johannes daarheen gestuur. Die het toe gegaan en vir die mense daar gebid dat hulle die Heilige Gees mag ontvang. Want die Gees, dis die Heilige Gees, het nog nie op een van hulle gekom nie. Hulle was net in die naam van die Here Jesus gedoop. Die apostels het hulle die hande opgelê en hulle het die Heilige Gees ontvang. Luister nou mooi. Toe Simon sien dat die mense die Gees, dis die Heilige Gees, ontvang, as die apostels hulle die hande oplê, het hy hulle geld aangebied en gesê, gee my ook hierdie bevoegdheid, sodat elkeen wat ek die hande oplê, die Heilige Gees kan ontvang. Maar Petrus antwoord hom, gaan na jou verderf met jou geld en al. Dink jy, jy kan die gawe van God met geld koop, en hierdie werk is daar nie vir jou geen plek nie, want jou gesindheid teenoor God is nie reg nie. Bekeer jou van hierdie dwaling, en bid tot die Here, miskien sal hy jou hierdie gesindheid van jou hart vergewe. Luister mooi, ek sien jy is deur afguns vergiftig en deur die sonde verstrik, deur Satan verstrik, deur die sonde verstrik. Toe sê Simon vir die apostels, bid julle tog vir my tot die Here, sodat niks wat julle gesê het my tref nie. Verstaan jy hoe duidelik is die woord? Sien jy hoe duidelik praat die woord vanoggend? Die Bybel, die Bybel praat vandag met ons, die Bybel, nie Koert nie, die Bybel. Jy moet God se stem kan hoor. Jy moet jou sondes kan erken, kan bely en daarvan afstand doen. Jy moet kan vrugte dra van jou bekering volgens die woord Galasiërs 5 vers 22 tot 23. Dis hoe die vrugte van die Heilige Gees lyk. Jy kan dit self gaan lees. Jy moet deur mense bedien en gelei word wat deur God geroep is om die bevrydingswerk vir hom te doen. Die persoon wat die bevrydingswerk vir die Here doen, luister mooi. Die persoon wat die bevrydingswerk vir die Here doen, moet hard en duidelik die stem van die Heilige Gees kan hoor. My liewe broer en suster, dit is so belangrik. Dit is nie 'n werk wat jy uit jou eie hoedanigheid kan doen nie. God seën jou met daardie onderskeiding in Gees om die werk vir hom te doen. Dit is alles deel van die 9 gawes van die Heilige Gees volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. God bemagtig jou om die bevrydingswerk vir hom te doen. Hy roep jou op vir diens. Jy kan nie net sê en maak en doen wat jy wil nie. Daar's 'n absolute groot verskil tussen wêreldse wysheid en hemelse wysheid. My liewe broer, suster, ek wil dit weer vir julle sê, of jy 'n dominee pastoor is of jy 'n gewone Christen kind van God is, luister mooi. Luister baie baie mooi. Daar's 'n absolute groot verskil tussen wêreldse wysheid en hemelse wysheid. As jy dit gaan lees, 1 Korintiërs 1 vers 19 tot 21, gaan lees dit. Dit is twee verskillende dinge, wêreldse wysheid en hemelse wysheid. Dit is twee verskillende dinge. Jy kan die Bybel soos 'n papegaai uit jou kop uit leer. Jy kan vir 20 jaar op universiteit gaan studeer. Sonder die hulp van die Heilige Gees is jy mislei in duisternis en verlore. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Luister mooi. Geen woord, geen profesie kan reg uitgelê word sonder die hulp van die Gees van waarheid. Dis die Gees, die Heilige Gees nie. Niemand, nie almal sal die geesteswêreld verstaan. Dit wat die Bybel ons leer, baie belangrik, die Here gee dit vir my om vir julle te gee. Nie almal sal die geesteswêreld verstaan nie, volgens die woord 1 Korintiërs 2 vers 10 tot 16. Jy kan dit op jou eie manier gaan, vir jou eie tyd gaan lees. Maak notas daarvan. En dan ook Romeine 8 vers 5. Nie almal sal die geesteswêreld verstaan nie. Deur in Jesus Christus te glo, nie in Satan nie, nie in Boeddha nie, nie in Kali nie, nie in jouself nie, in geen ander God hier buite nie. Deur in Jesus Christus te glo sal die persoon bevry word van alle sondes en ongeregtighede deur die krag van die Heilige Gees. Dit noem ons weer eens genade. Jy moet die opdrag van die Heilige Gees af ontvang. My liewe broer en suster, dit is so belangrik. Jy kan nie net maak en doen wat jy wil nie. Daar sal nie vrug en seën wees as jy iemand bedien en God het jou nie opdrag gegee nie. Jesus het ook demone uitgedryf.
Om die waarheid te sê, het Jesus onbeperkte gawes van die Heilige Gees af ontvang. Hoekom? Want hy was die Seun van God gewees, die Allerheilige. Hy is die Messias, hy is die Lam van God, Immanuel, God by ons. Baie, baie belangrik. Nou luister.